Goeiedag en welkom by die halftyd. Dit is my so lekker om saam met julle te kuier op hierdie lekker reënerige Woensdag. En ek wil sommer net gou vir julle herinner aan ietsie wat die Here op my hart gelê het en ja, soos julle gehoor het in die video hiervoor, praat ek so 'n bietjie oor wie is die lig vir die wêreld. En in Matteus 5 vers 14 staan die volgende: Daar staan: "Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander, en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik." En dan saam met dit staan die volgende. In Johannes 1 vers 4, 4 en 5 staan die volgende. Daar staan: "In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis, die duisternis kon dit nie uitdoof nie." En ek wil jou vandag herinner dat waar ook al jy gaan, wanneer jy God by jou het, is jy die lig vir die wêreld en maak jy 'n verskil. Mense is dalk in die donker, maar wanneer jy instap, net soos die vuurhoutjie wat gelaai is voor die tyd, as jy instap by 'n vertrek en daar's donkerte en jy het God by jou, dan maak daai lig die donker maak pad, want die lig kom in. En die donker kan nie die lig weer doodmaak nie. En ek wil jou herinner aan dit en ek wil jou bemoedig vanoggend: hou aan om die lig te wees waar jy is, in die duister plekke waar jy beweeg. As daar plekke is waar daar mense is wat dalk in duisternis beweeg, wees die lig daar. Onthou dat God gee vir jou die krag om dit te kan doen. Hy is binne in jou en hy is die lig binne in jou wat die lig is vir die wêreld. So hou vas aan dit en weet jy maak 'n impak waar jy gaan. Jou lewe maak saak. En dit gaan nie noodwendig altyd net om groot werke te doen of ewen woorde te gebruik nie. Partykeer het jy net nodig om te sê, "Hoorie, ek is hier. Waarmee help ek? Hoe hou ek jou hand vas?" Of staan by iemand, gee hulle 'n drukkie of gee 'n R5 vir die car guard as jy dit op jou hart voel. Maar om die lig te wees in 'n donker plek, 'n lig hoef nie veel te doen nie, hy moet net skyn. So ek wil julle net daaraan herinner het. En ja, ek hoop julle het 'n regtig awesome dag en ons sien julle Sondag. Vrede vir julle.